weer 'n keer goeienaand aan die elke een. Wat 'n wonderlike geleentheid en 'n voorreg om so in die naam van die Here bymekaar te kan wees op 'n Dinsdag aand. En ek is so dankbaar vir elke een wat hier is. Mag die Here ons vanaand ontmoet. Ek dink vanmiddag terwyl ek in my studeerkamer sit en die boodskap deurgaan, ek wonder hoe moes dit wees in die tyd van die groot heiligheidsherlewings. Beginnende daar by John Wesley hulle in Engeland, hoe die Here die hele Engeland omgedop en omgekeer en verander het. En terwyl Frankryk gebrand het met die Franse revolusie, het die Here herlewing in Engeland geskenk, heiligheidsherlewing, en het hy Engeland gespaar van so 'n selfde revolusie. En toe dink ek daaraan vanmiddag, dit is amper vir my so 'n prentjie wat in my kop opgekom het. Daardie tyd was die stroom van die werking van die Heilige Gees so kragtig en so sterk, dat enige kind van die Here wat begeer het, kon maar net in hierdie stroom inspring en deel daarvan raak. Dit was eintlik 'n maklike tyd om met die Heilige Gees vervul te word. Die Gees was so kragtig teenwoordig en so kragtig aan die werk, en toe kom dit by my op, ek dink dit het nou net mooi omgedraai, die stroom van goddeloosheid en van die wêreld is vandag so kragtig om ons. En as ons die volheid van die Heilige Gees begeer, dan is ons byna stroom op, dan moet ons amper stroom opswem. En mag die Here vir ons help en vir ons regtig in staat stel dat ons die genade sal vind om die Here te soek vir sy volheid. Kom ons word net stil voor die Here en dan vra ons net sy seën op hierdie aand. Hemelse Vader, ons dankie dat ons kan stil word in hierdie aand. Dankie vir ons samesyn rondom u woord. Dankie dat u hier teenwoordig is. En ag Here, ons het 'n begeerte en 'n smagting in ons siele dat u sal deurbreek in hierdie baie goddelose tyd waarin ons bevind. Ek het vanmôre vroeg het ek gesien daar is 'n prediker in Ierland wat iewester 'n podiumpie gaan opslaan het in die straat, en hy het oor Johannes 3 vers 16 begin preek. En 'n klomp mense rondom hom versamel. En al wat hy daar in Ierland vir die mense gesê het, is dat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan beerwe. En hy is in hegtenis geneem. En die klag teen hom is dat hy oproerig is. En daar was groot hofsaake en hy is uiteindelik nou onlangs skuldig bevind. Here, hoe het die wêreld nie verander nie? Wat se skade kan dit enige iemand doen as die wonderlikste teksvers in die hele Bybel en in die hele heelal gepreek word, sodat mense hulle saligheid in Jesus kan ontdek? Ons wil bid vir hierdie ou siek wêreld waarin ons bevind. En ons sien ook maar hier in ons eie land, dat ons eie regering is al hoe meer besig om die strop nouer te maak. En ek het so gedink aan die apostel Petrus en die vroeë gemeente daar in Handelinge, ook toe die vervolging oor hulle losgebars en uitgebreek het hulle nie gebid, vat die vervolging weg nie. Hulle het gebid, gee aan u diensknegte, dat ons met groot vrymoedigheid die evangelie sal verkondig. En Here, ons gaan 'n tyd tegemoet, glo ek, waar ons ook moontlik 'n vervolging in hierdie land kan verduur. Tekens is in die lig. En dis hoekom die volheidslewe vir ons regtig kardinaal belangrik is.
Ons kan nie daar sonder nie. Kom vanaand, ontmoet ons, praat met ons deur die woord en deur die Gees. En Here, wil U ons op 'n ou plekkie kry waar ons daar sal wees dat U dit vir ons ook kan doen. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons blaai na Efesiërs 5 en dan lees ons van vers 15 tot 21 vanaand saam. Net 'n ou paar versies. Efesiërs 5 vers 15 tot 21. Goed, daar is hy op die bord. Klink vir my of almal min of meer die plek gevind het. Ons lees saam. Pas dan op dat julle nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Ons gaan vanaand hierdie paar verse bietjie deurwerk en veral kyk na die kern vers 18. Word met die Gees vervul. Is die ding gekoppel, nê? Want ek sien net groen weivelde. Ek gaan nou oor Psalm 23 begin preek. Goed, maar julle kan hier sien. Baie, baie dankie. Vanaand is die tema doeteenvoudig en ek dink dit is 'n tema wat ons in die EG Kerk van Suid-Afrika baie goed ken. Ek dink hier sit almal van ons wat die kerk ken en wat al lank 'n pad loop. Broer Johan, gaan jy my kom help? Daar sy. Ons is baie bly. Hier gebeur 'n ding. Aha. Kan julle ook nou sien? Goed, nou kan ons almal sien en ek kan sien. Mense wat lank lidmate van die kerk is en wat lank 'n pad met die kerk loop, weet dit is een van die pilare van die boodskap wat die Here uit sy woord uit aan ons toevertrou het. En dis nie die boodskap van die evangelies gereformeerde kerk nie. Dis die boodskap van die Bybel. Word met die Gees vervul. Afgelope paar dienste het ons saam gekyk na die volheidslewe. En ek weet my ou tongetjie is maar kort en ek sukkel soms om regtig uit te druk wat ek wil sê en wat om regtig reg te laat geskied aan die woord van die Here. Maar ons het gister Sondagoggend en aand het ons gekyk na die twee verantwoordelikhede wat die Here aan ons gegee het as ons die volheidslewe wil binnegaan. En dis baie belangrik in die eerste plek dat 'n kind van die Here hom sal afsonder van hierdie sondige wêreld. Glad nie sal deel hê aan die sondige praktyke van wat rondom ons aan die gang is, wat so, ek wil amper sê seevuur, dis die stroom waarvan ek gepraat het net nou, wat so sterk om ons vloei. En ons moet met mag en mening teen hierdie stroom opwerk en ons afsonder. Gaan onder hulle uit, sê die Here, en sonder julle af en raak nie aan wat onrein is nie, en ek sal julle aanneem. Ek sal vir julle vader wees, julle sal vir my seuns en dogters wees. En dan kom Paulus daar hoofstuk 7 vers 1 van 2 Korintiërs en hy sê, terwyl ons hierdie beloftes het, laat ons ons reinig van die besoedeling van die vlees en die gees, sodat ons die
goeie en welgevallige en volmaakte wil van God kan smaak. Gister of Sondag aand het ons by Romeine 12 vers 1 en 2 stilgestaan onder die tema algehele oorgawe, volkome oorgawe aan die Here. Stel julle liggame as lewende, heilige, aan God welgevallige offers. Dit is julle redelike godsdiens. Nou, gisteraand het ons dan stilgestaan by die baie belangrike tema van hartsreiniging. En dit daar uit Matteus 5 vers 8. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. So 'n belangrike tema. En dan kom ons nou vanaand by die hoogtepunt. Jy sê nou dink môre aand moet die hoogtepunt wees. Ja, dit gaan ook 'n hoogtepunt wees. Elke preek is maar 'n hoogtepunt. Elke deel in die woord van die Here is 'n hoogtepunt. Maar vanaand kom ons regtig by die belangrikste aspek. En dit is so belangrik om te besef dat die volheidslewe, die geesvervulde lewe, bestaan nie net daarin dat God ons reinig en ons dan los nie. Die Here maak nie net skoon en dan los hy dit so leeg nie. Die Here wil ons ook vul met sy gees. Hy wil graag elke kamertjie van ons harte, elke deel van ons lewens, ons gedagtes, ons wil, ons emosies, ons dade, dit waarvan ons hou en waarvan ons nie hou nie, wil die Here die bestuur van oorneem, die beheer van oorneem. En ek dink so aan hoe mense lewe is eintlik maar soos 'n vliegtuig. En die vliegtuig is nou in die lug en hier sit ou Andrytjie met die stuurstok in sy hand. En hy wil hierdie vliegtuig stuur soos hy wil. Maar baie vinnig kom 'n mens agter, jong, ek is nie eintlik 'n loods nie. Dit is eintlik gevaarlik met hierdie stuurstok wat ek in my hand het. Nou en dan lyk dit vir my ons gaan val. Nou en dan is daar 'n krisis. En al wat ek dan kan doen is om van daai bestuursitplek af te klim en vir die Heilige Gees te sê, wil U nie asseblief die stuur van my lewe, van hierdie vliegtuig oorneem, want dan is ek veilig. Jy weet, mense is so bang om die beheer van hulle lewens aan die Heilige Gees oor te gee, want dan klink dit, ek wil nie graag die beheer van my lewe verloor nie, ek wil nie buite beheer wees nie. En u hoef nie bang te wees nie. As jy dink aan die illustrasie van die vliegtuig, en u dink daaraan dat ons is eintlik maar nie goeie loodse nie, en die Heilige Gees is die beste loods, hy is eintlik die enigste loods, en dat 'n mens maar liewer van die sitplek afklim, en aan hom die stuur oorgee en sê, dierbare Heilige Gees, wil u nie my lewe volkome in u hande neem? Wil u my nie stuur soos u wil nie? Want dan weet ek, is ek veilig. En dan weet ek, sal hierdie vliegtuig ook eendag veilig land. Ons gaan vanaand kyk na 3 punte. Ons gaan kyk na die voorbereiding vir die vervulling. En dan gaan ons kyk na die opdrag wat die Here gee. En miskien klink dit vir u snaaks. Hoe kan die Here ons 'n opdrag gee in terme van iets wat hy moet doen? Want vervulling met die Heilige Gees is God se werk, is nie ons werk nie. En tog is daar die opdrag, word vervul. Maar ons gaan nou daarna kyk. En dan die vrug van vervulling, wat se vrug is daar? En eintlik is môre aand se boodskap 'n verlengstuk op die 3de punt. Ons gaan môre aand voort om te kyk, wat is die vrug van die vervulling met die Heilige Gees? Wat is die effek daarvan in een aspek? Jy sien, nou mens moet eintlik maar Pinkster 10 dae hou, soos in die ou dae. Dan kan jy na al die effekte kyk. Maar nou ja, kom ons los dit. Ons begin dan met die voorbereiding. Daarvan vers 15 tot 17 lees ons hierdie woorde. Pas dan op, dat julle nougeset wandel. Nie as onwyse nie, maar as wyse mense. En koop die tyd uit, omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is.
En in vers 18 kom hy dan, wat is die wil van die Here? So ons gaan net so 'n bietjie by hierdie paar verse stil staan, en as 'n mens na dit kyk, dan is dit baie duidelik dat die vervulling met die Heilige Gees nie maar sommer net so toevallig met 'n mens gebeur nie. Jy staan nie môreoggend op as jou wekker lui en skielik is ek vervul met die Heilige Gees. Daar is belangrike voorbereiding in 'n mens se lewe wat moet plaasvind, en dit is hierdie verse 15 tot 17, die voorbereiding. Dit vra van u en my, let mooi op, dit vra van ons bewustelike en bepaalde geestelike ingesteldheid, as ek met die Heilige Gees van God vervul wil word. Dit vra, as ons na die teks kyk, dat ons nougeset sal wandel, as wyse mense, nie onwyse mense nie. Dat ons die tyd sal uitkoop, is iets waarmee mense vandag baie probleme het, sukkel daarmee. En goed sal verstaan wat God se wil is. Kom ons trek hierdie paar gedagtes bietjie uitmekaar en dan kyk ons, wat beteken dit as hy sê, leef nougeset? Onthou, ons is nou op pad om ons voor te berei dat ons met die Heilige Gees vervul kan word. En hierdie voorbereidingswerk, saam met gisteraand se boodskap, dat die Here ons harte moet reinig, is van kardinale belangrik. Om nougeset te wees beteken letterlik, die Griekse woord, kyk rondom jou en wees baie versigtig. Ons wat in Suid-Afrika bly, verstaan dit baie goed. Ekskuus dat ek lag. Maar op pad hiernatoe nou het ek net weer gesien, hoe moet jy om jou kyk? En hoe moet jy versigtig wees? Want die taksies doen nou net wat hulle wil. Kyk, vroeër jare het ons kwaad geword vir as hulle voor jou indraai. Maar nou doen hulle alles. Hulle kom nou uit die linkerbaan uit, dan gaan hulle daar by die verkeerslig terwyl hy rooi is, teen die aankomende verkeer, en ry voor al die karre regs in. En al wat hulle doen, hulle druk maar net toeter, dit voel soos Kaïro. Dis verskriklik. Ek het vanmiddag daar naby ons 'n verskriklike ongeluk gesien. Van 'n bakkie wat in 'n Mercedes vasgejaag het. Binne in die interseksie, die Mercedes wou regs draai en die bakkie het reguit aangekom en hy het daai Mercedes voor op die neus en die deur geslaan en hy het hom 30 meter terug in die pad in het hy hom gestamp en hy het daar gestaan. As iemand nog lewe is, ek verstom. En nou hier op pad hiernatoe, dis hoekom ons bietjie laat was, daar by die kolonnade was daar ook 'n redelike botsing. Kyk om jou en wees baie versigtig. Net soos ons moet bestuur in Suid-Afrika, so moet ons ook met ons geestelike lewens baie versigtig wees. Want ons vreeslik baie goed wat om ons gebeur, wat ons aandag wil aftrek en wat ons op die verkeerde pad en op die verkeerde koers wil kry. En dis hoekom Paulus begin en hy sê, leef nougeset. Ek is vreeslik lief om die Amplified Bybel, wanneer ek Bybelstudie doen, altyd langs my te hê. En ek lees dan ons vertaling, ek lees die Griekse vertaling, en ek lees graag ook die Amplified. Look carefully how you walk. Kyk baie mooi hoe jy stap, hoe jy wandel, hoe jy leef. Live purposefully and worthily and accurately. Dis hoe hy daai pas dan op dat jy nougeset wandel vertaal. Kan ek dit nog eenmaal lees? Look carefully then how you walk. Live purposefully, leef doelgerig. And worthily, maak seker dit wat jy doen is die moeite werd. And accurately, leef akkuraat. Pragtige betekenis dat ons akkuraat, sorgvuldig, doelbewus vir die Here sal kies en vir die Here sal leef. Dis wat dit beteken, leef nougeset. U stem saam met my, daar gebeur so baie dinge rondom ons.
wat ons lou wil maak, wat ons toewyding wil steel. Daar's soveel dinge waarvoor ons moet oppas, waarvoor ons moet kyk. Ons moet 'n doelgerigte keuse neem. Ons moenie so slaapwandelaars deur die lewe gaan nie. Dis die eerste deeltjie van die voorbereiding. Dan kom hy en sê, leef in wysheid. Die Bybel sê, die dwaas dryf saam met die gety, saam met die wind, en hy's nie nou geset nie. Hy laat toe dat hy meegesleer word deur hierdie geweldige sterk wêreldse goddelose stroom wat rondom ons vloei. Maar 'n wyse mens wat in die woord van God geanker is en wat die Here Jesus liefhet met sy hart, sy en haar hart en siel en verstand en al ons krag, bepaal sy koers, span sy seile in die wind van die Heilige Gees, hou sy roer stewig vas, dat jy jou skipie maar kan stuur in die regte rigting, maak seker dat Jesus jou stuurman is, totdat jy jou bestemming bereik. Dis wat dit beteken om as 'n wyse mens te leef, soos 'n bouer wat eers 'n plan teken. Jy weet die domste ding wat 'n mens seker kan doen, is om 'n huis te bou sonder 'n plan. Miskien is daar iemand wat dit kan regkry, maar ek weet nie so lekker nie. Ek weet van iemand wat 'n kerk gebou het en toe tree hulle sommer die kerk af. En toe hulle hom klaar afgetree het en die mure is op, toe sê hulle, die plek is heeltemal te groot. Dit gaan nie werk nie. Teken 'n plan. Rig jou lewe bewustelik in. En dit is vir my so eienaardig, hoe ons alles beplan. Ons beplan ons lewens en ons finansies en ons vakansies en ons aftrede. Ek dink ek het Sondagoggend daarna verwys. Maar beplan ons geestelike lewens. Gaan sit ons in ons binnekamer in teenwoordigheid van die Here met God se woord voor ons oop en sê, Here, ek wil met U praat. Hoe moet ek my geestelike lewe beplan? Wat verwag U van my? Wat wil U van my hê? Wat eis U in terme van toewyding? Wat is vir U welbehaaglik, Here? Hoe kan ek U vandag dien? Waar kan ek U verheerlik? Hoe kan U meer en meer heerskappy in my lewe kry? Dis wat dit beteken om in wysheid te leef, nie as onwyse mense, beteken om met die stroom saamgesleer te word nie, maar om doelgerig vir die Here te lewe. Koop die tyd uit. Nou ja, hier gebruik Paulus 'n beeld van die markplein af. En dit beteken dat jy elke geleentheid wat die Here op jou pad stuur, sal aangryp, sal koop, voordat dit by jou verbygaan. Jy het seker almal al die ondervinding gehad, dat sê byvoorbeeld Checkers, adverteer dat hulle het nou hulle Nescafe koffie op 'n spesiale aanbieding. Jy kan 'n bottel Nescafe koffie gaan koop vir R30. Dis nou Black Friday. En as jy dan hardloop en maar jy vat so bietjie lank, jy talm, jy sê nee, ek hoop net ek het net gou hierdie dingetjie en daai dingetjie, en as jy daar inkom en jy het getalm, dan vat iemand daai laaste bottel Nescafe so voor jou neus weg. Kans is verby. Jy gaan nooit weer Nescafe vir R30 kry nie. Dis nou maar net 'n illustrasie, dan sal dit in elk geval nooit weer vir dit kry nie. Koop elke geleentheid op voordat dit verbygaan. En Paulus gee 2 redes. In die eerste plek, omdat die lewe kort is. Dit is vir my verskriklik hoe kort die lewe is. 31 jaar gelede. 30 jaar gelede. Toe's ek 33 jaar oud. Jong mannetjie. Toe word ek daar in Oos-London georden as predikant in die kerk.
En ek kyk so voor my uit. En ek sê, ek het 'n lang bediening van 32 jaar wat voor my lê. Dit voel soos 'n Comrades marathon waarvoor jy aantree. Wanneer gaan dit ooit klaar kry? Dit is verskriklik lank. Almal van ons het gedink die Here kom in elk geval voor die tyd. Nou staan ek en ek kyk terug op die 30 wat verby is. En ek sê, wat het gebeur? Dit was 'n oogwink. Ek het skaars my oë eenmaal geknip en 30 jaar is verby. Koop die tyd uit, want die lewe is kort. Ons is nie vir ewig op hierdie aarde nie. En niks wat ons op hierdie aarde bymekaar maak, gaan enige punte tel in die hiernamaals nie. Hoor mooi vanaand wat ek vir u sê. Nie ons huise of ons motors, ons kan die goed hê, dis goed, dis nie 'n probleem nie. Ek praat nie nou teen huise en motors en 'n bank, geldjies in die bank en kossies wat ons eet en die tipe van goed nie. Maar as dit al is waarvoor ons leef, soos Paulus in 1 Korintiërs 15 sê, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, is ons die elendigste van alle mense. Koop die tyd uit, gryp elke kans wat jy vir die Here iets kan beteken, elke kans wat jy vir die Here kan getuig, elke kans wat jy in diens van die Here na iemand toe kan uitreik en vir iemand iets kan beteken, gryp dit aan. Dit is wat dit beteken om die tyd uit te koop. Daar's 'n ou Engelse spreekwoord wat vir my so mooi is. Opportunity has hair in front, but is bald behind. Dis soos ek. Ek het dit nou die dag gesien toe ek in 'n huisbak inklim. Skrik ek sê, wat gaan hier aan? Gelukkig sien ek in die spieël net altyd die voorkant. Maar wat beteken dit? Opportunity has hair in front, but is bald behind. Jy kan dit gryp wanneer dit kom, maar as dit verby is, kan jy dit nie weer gryp nie. Dis wat dit beteken. En die tweede rede waarom ons die tyd moet uitkoop, want die dae is boos. Ek het vandag so in my studeerkamer sit en dink toe ek weer dit lees, die dae is boos. Wat sou Paulus as hy hierdie brief vandag moes skryf? As hy daai tyd gesê die dae is boos, wat sou hy vandag gesê het? Verskriklik. In Paulus se tyd was vervolging 'n wesenlike gevaar. Om die waarheid te sê, hy skryf die Efesiërs brief uit die tronk uit, waar hy verhoor afwagtend is om voor Nero te verskyn, en waar hy uiteindelik ter dood veroordeel is. Waar hy uiteindelik kort hierna 2 Timoteus 4 vers 6 geskryf het, die tyd van my heengaan is naby, en ek word al reeds as 'n drankoffer uitgegiet. En ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Nou is daar vir my weggelê die kroon van geregtigheid. Jy kry nie die kroon van geregtigheid vir alles wat jy op aarde bymekaar gemaak het nie. Die dae is boos. Koop die tyd uit, gryp elke geleentheid. En die vierde manier waarop ons voorberei vir die vervulling met die Heilige Gees, verstaan wat is God se wil. Die woord verstaan beteken letterlik, gebruik jou verstand. Dink. Raak eerlik met jouself en met God. Gaan kyk in die woord, wat is die wil van God? En kom tot 'n baie duidelike besef daarvan. Wat is God se wil? En wanneer ek weet wat sy wil is, dan jaag ek dit na met alles binne in my. Het is interessant dat Paulus hier in hoofstuk 5 vers, 17, hè? Maar verstaan wat die wil van God is. En ook in die eerste hoofstuk by sy gebed wat hy bid, vra Here, ek bid dat U hulle geopende oë van die verstand sal gee, sodat hulle U wil sal verstaan. Tweede keer in hierdie brief wat hy by die belangrikheid uitkom van, dit is so belangrik om die wil van God te verneem en te verstaan.
Dit bring ons by die opdrag. Die opdrag. Ons lees in vers 18, moenie dronk word van wyn nie, want daarin is losbandigheid. En as ons nou Pinkster was, het ons hart gesê, amen. Want dis waar. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid. Maar word met die Gees vervul. Is daar enige iemand hier vanaand teenwoordig wat hierdie teksvers vanaand vir die eerste keer in jou lewe hoor? Ek het so gedink. Niemand, ons almal ken hom. Baie bekend. En ek het agtergekom, hoe bekender iets vir ons is, hoe gevaarliker raak dit, want hoe makliker kan jy oor dit lees, en ag ja, ek ken die teks baie goed, ek ken hom vandat 'n klein kindjie is. Almal van ons word deur die Here beveel, want dit staan in die imperatief. Het jy al ooit, die manne wat in die weermag was, het julle al ooit 'n korporaal gesien wat, daar sit 'n troepsersant, né, van ouds, het my eergisteraan so gesê, het jy al ooit 'n korporaal gesien wat daar voor sy troepe staan en sê, troepe, sal julle asseblief op aandag staan? Boem, kom jy ons op aandag. Troepe, sal julle asseblief linksom? Ek weet hoekom lag julle, want dit is belaglik. In die weermag word daar opdragte gegee. Daar word bevele gegee. En as daai korporaal sê, peloton, aandag, dan kom hulle op aandag. En as hy sê linksom, dan is dit linksom, dan is dit nie, ek gaan nou eers gou besluit of ek lus is om op linksom te maak. Jy sou dit nie gewaag het nie. En as 'n ding in die Bybel in die imperatiewe mode staan in die Grieks, dan beteken dit is 'n opdrag, en 'n opdrag mag nie versuim word nie. 'n Opdrag moet uitgevoer word. So die Here kom by ons en hy kom sê vir ons, word met die Heilige Gees vervul. Nie dit sal goed wees as nie, of as julle wil, kan julle nie, word met die Heilige Gees vervul. Opdrag aan elke kind van God. Ek is nou in die versoeking om te sê, knyp gou jouself, dat jy dit kan voel. Dit moet bietjie eienaar wees en sê vir jouself, dis vir my bedoel. Dis ook vir hierdie opdrag is ook aan my adres gerig. Nie net sekere uitgesoekte mense nie. Elke dierbare kind van die Here het hierdie opdrag om met die Gees van God vervul te word. Maar baie belangrik, dis 'n werk van die Heilige Gees. En nou kan 'n mens jouself vra, maar hoe kan Paulus ons die opdrag gee vir iets wat die Heilige Gees moet doen? Dis baie eenvoudig. Die Heilige Gees sal dit net doen as ek vir hom sê, Heilige Gees, hier is ek. Vervul my asseblief. Ek begeer u volheid. Heilige Gees, ek kan nie 'n oomblik langer die stuurstok van my vliegtuig vashou nie. Ek is besig om op 'n ramp af te stuur. Ek gee pad nou van die sitplek af. Sal u asseblief hierdie sitplek kom inneem? Sal u asseblief die beheer van my lewe oorneem? Want die vervulling met die Heilige Gees beteken nie ons kry meer en meer en meer van die Heilige Gees nie. Ek gaan nou maar net sommer so maak of ek 'n glas hier het. Hier's nou 'n glas in my hand en hier's 'n botteltjie water. Vervulling met die Heilige Gees beteken nie ek het by redding so 'n bietjie van hom gekry en nou moet ek vervul word. Nou moet ek nog meer en meer en meer van hom kry nie. Die Heilige Gees is 'n persoon en by my redding het hy in my kom woon. In sy volheid, hy's 'n persoon. Hy kan nie bietjies uitgedeel word nie. Net soos wat jou man of jou vrou
Jy het by jou troue jou man of jou vrou heeltemal volledig ontvang. Kry nie so bietjies nie. So vervulling met die Heilige Gees beteken nie ek word volgemaak met die Heilige Gees tot ek heeltemal lekker vol is en oorloop nie. Hy's 'n persoon. Nou wat beteken dit dan? Warren Wiersbe beskryf dit so mooi. Hy sê, at my salvation, I received the Holy Spirit resident. Hy het in my kom woon. He's a resident. Hy woon in my, in sy volheid. Maar by die vervulling met die Heilige Gees ontvang hy alles van my. Ek vat die bossleutels met elke kamertjie, daai kamertjies wat ek so synig toesluit en sê, dis myne, ek wil daarvan beheer uitoefen, en ek sê, Heilige Gees, hier is elke sleutel van my lewe, neem u die beheer van my lewe oor. Dit is wat vervulling met die Heilige Gees beteken. En dis 'n opdrag, omdat die Here vir ons sê, stel jouself tot beskikking, gee jouself, soek die vervulling met die Heilige Gees in jou lewe. Gee jou hele lewe, elke deeltjie, klim van die troon af, laat Jesus op die troon kom. Kom op jou knieë voor die Here. En hy sal dit doen, hy beloof. Hy sal nie 'n opdrag gee vir iets wat hy nie wil doen nie. En dan in die tweede plek is dit 'n lewenswyse. Want dit staan hier, ek het nou gesê in die imperatief teenwoordige tyd, wat beteken word voortdurend met die Gees vervul. Sien die probleem met u en my en elke mens op hierdie aarde, selfs kinders van die Here. Ek dink ek gee die hele bos vir die Here, die hele bossleutels. Ek sê Here, neem beheer. Hier's die stuurstokke. Maar as ek my kan kry, is my hand maar weer hier op die stuurstang. Dan wil ek weer ietsie beheer. En dan moet ek dit onder beheer van die Heilige Gees bring. Word voortdurend vervul met die Heilige Gees. Jy daai eenmalige ervaring, het jy gisteraand na die getuienis van Ellen Wood gaan luister na die tyd? Dis baie kosbaar. Hy praat ook daar van the baptism with the Holy Spirit, die doping met die Heilige Gees, daai eerste vervulling met die Heilige Gees. Sommige mense noem dit 'n tweede genadewerk. Maar dan moet daar naas die tweede genadewerk, moet daar ook voortdurende werkinge, invullings van die Heilige Gees wees, waar hy die beheer van my lewe volkome in sy hande hou, en ek lewe onder sy beheer. En dit gaan oor beheer en invloed. Dis interessant hoe Paulus twee toestande langs mekaar plaas. Die een is die toestand van dronkenskap, en ek gaan nou nie illustrasies hier van die kansel af gee hoe dit lyk nie. Ons almal weet hoe lyk dit. Ons almal het dit al gesien. En almal weet wat 'n tragedie dit is. Dronkenskap is 'n tragedie. Dit is iets verskrikliks. En aan die ander kant, geesvervulling. En miskien met die eerste oogopslag lyk dit vreemd. Hoekom gebruik Paulus twee sulke uiteenlopende beelde? Dit is eintlik 'n baie goeie rede waarom hy dit doen. Want daar sekere parallelle wat hy deurtrek. In albei gevalle, onder die invloed van alkohol en onder volkome beheer van die Heilige Gees, is 'n mens onder 'n invloed van buite jouself. Alkohol beheer 'n dronk persoon. Die Heilige Gees beheer of wil die kind van God beheer. Maar 'n groot verskil. Alkohol lei tot losbandigheid. Dit maak ouens snaaks. Dit maak hulle aggressief. Hulle is buite beheer, hulle kan nie 'n motor behoorlik beheer nie, want alkohol is onder heeltemal beheer oorgeneem. As die Heilige Gees die beheer van jou lewe oorneem, wat gaan gebeur met jou? Wat gaan gebeur in jou lewe? Jou lewe gaan Jesus verheerlik.
Dit is wat 'n geesvervulde lewe doen. Dis 'n lewe wat hom verheerlik. So kosbaar. Paulus se punt is baie duidelik. Moenie jou lewe onder die beheer van wêreldse invloede bring soos alkohol nie, maar plaas dit onder die beheer van die Heilige Gees, sodat jy die volheidslewe kan ingaan, dat jy by wyse van spreuke nie meer in die woestyn lewe soos die volk nie, maar deur die Jordaan gaan en in Kanaan ingaan en die beloofde land ingaan en in die volheid van God se Heilige Gees lewe. In die laaste plek, wat is die vrug daarvan? In die eerste plek noem Paulus hier lofprysing. Hy sê daar in vers 19, nadat hy gesê het, word vervul met die Gees, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Wat gebeur in 'n vleeslike omgewing? Kom ons veronderstel kinders van die Here, dis waarlik kinders van die Here, hulle is gered, hulle het by die Here Jesus uitgekom, maar hulle is vleeslik, hulle is nie geesvervuld nie. Wat gebeur? Wel, gaan kyk bietjie in 1 Korintiërs. Paulus skryf vir hulle, ek kon met julle nie praat soos met geestelike mense nie, maar soos met vleeslike. Want daar's baie twiste onder julle. En die een sê ek is van Paulus, en die ander een sê ek is van Apollos, en die ander een sê ek is van Sefas. En ek like hierdie dominee, nee, ek like daai dominee. Dan vra hy, is julle nie vleeslik nie? En eintlik sê hy, julle is vleeslik. Die manier waarop hy vra, is julle nie. So, wanneer vleeslikheid die oorhand het, dan het 'n mens tipies skinnery wat aan die orde van die dag is, kwaadpratery, leuns, daai ding wat Paulus sê, ek hou van die dominee, ek hou van daai dominee. En daar's nie harmonie nie. Daar's nie eenheid nie. Dit gaan treurig. En die Gees van God is bedroef wanneer die vlees die oorhand in 'n gemeente en in my persoonlike lewe het. Maar wanneer die Gees oorneem, sê Paulus, onthou, hy praat met die gemeente, dis 'n brief aan die gemeente. Hy sê, dan verander alles van die Korinte situasie na psalms, liedere wat uit die skrif uitkom, lofsange, liedere wat die grootheid van God besing, geestelike liedere, liedere wat deur die Heilige Gees geïnspireer is en wat geestelike waarhede uitdruk. Die punt is nie die presiese kategorieë nie, maar die oorvloed van lof. Wanneer 'n gemeente met God se Gees vervul word, dan is dit 'n plek waaruit daar 'n helder, duidelike, kragtige loflied tot eer van God na die hemel opgaan, uit ons harte, uit ons lewens. En dis die begeerte van God vir ons. Geesvervulde kinders van God praat oor die Here, sing oor die Here, verheerlik die Here, bid tot die Here, wil die naam van die Here groot maak, getuig van die Here. Hy sê, en ook spreek onder mekaar. Met ander woorde, lofprysing is nie net persoonlik nie. Spreek onder mekaar. Laat ons woorde teenoor mekaar, woorde wees wat God verheerlik, wat hom groot maak, sodat hy 'n welbehae daarin kan hê en sy Gees in ons midde uitstort. Wanneer 'n gemeente met die Gees van God vervul is, dan word dit 'n plek waar God se lof spontaan opklink. Of dit nou hier by die samesang is, en of dit nou daar in die saal is waar ons lekker sop eet en broodjies geniet, en of ons mekaar in Pick n Pay kry, of waar ons mekaar ook al ontmoet, by die bidure,
by die eredienste. Al wat ons wil doen, is ons wil die Here loof. Ons wil sy naam groot maak. Ons wil hom verheerlik. Niks anders is vir ons belangrik nie. O broers en susters, as die eie ek nie sterf nie, kan God ons nie vervul met sy gees nie. As ek my eie beel wil blaas, en ek wil my eie lied laat klink, en ek wil die voorgrond wees, en ek wil my wil op almal afdwing, vergeet dit, die Here sal nie werk nie. Hy sê, spreek onder mekaar, en dan sê hy ook, en sing in julle hart. Dit is ook 'n baie persoonlike saak, dat jy daar in jou binnekamer die Here groot maak. En die derde, dankbaarheid, die tweede eienskap is dankbaarheid. So, kom ons lees net gou weer daai vers, spreek onder mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere, en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Is ons altyd dankbaar? Is ons vir alles dankbaar? Ons het soveel rede om dankbaar te wees, nie waar nie? Daar's soveel wat die Here vir ons doen. Hy beteken vir ons so oneindig baie. Liewe broer en suster, dink net terug aan daardie dag toe die Here Jesus uit genade jou siel gered het. Is dit nie genoeg rede om vanaand uit te bars en te sê, o Here, dankie vir wat U vir my gedoen het. Ek weet nie, hoe kan ek U dank nie? Is 'n vrug van geesvervulling, is 'n dankbare hart. Annetjie het die wonderlikste oupa en ouma gehad. En hulle daar in Brakpan in 'n ou klein, eenvoudige huisie gebly. En ons twee was nog op skool, ons nog fiets gery. In matriek toe ons begin uitgaan het. Wou ons op 'n Sondagmiddag nêrens anders wees as by oupa en ouma. Dan het ons op ons fietsse geklim, na ete by Amale, en dan het ons na oupa en ouma toe gery om by hulle te gaan tee drink. En dan eet ons of drink ons tee en ons eet 'n beskuitjie of 'n koekie. En die dankbaarheid waarmee oupa en ouma daai koekies uithaal en o Here Jesus, dankie vir hierdie heerlike ou koekie wat ons vanmiddag kan geniet. Ek het by hulle twee dankbaarheid geleer. Dis 'n vrug, 'n uitvloeisel van 'n geesvervulde lewe om altyd vir alles dankbaar te wees. Wat doen die natuurlike mens? Wat doen die vleeslike mens? Kla van die môre tot die aand. Ag, jy weet, die lewe is maar bitter. Dis nie so lekker op aarde nie. Alles is verkeerd. Murmureer, soos die volk daar in die woestyn, oor alles gemurmureer het. Dis 'n teken van vleeslikheid. Fokus die heeltyd op wat verkeerd is, steede daarvan om werklik die Here te dank. En dan die derde uitvloeisel van 'n geesvervulde lewe is nederigheid. Hy sê, en aan mekaar onderdanig is, in die vrees van God. Aan mekaar onderdanig is. As 'n gemeente met God se gees vervul is, dan het jy nie 'n klomp ouens wat jy uit die hoogtyd op almal wil afkom en almal wil doodmaak wat nie soos ek dink nie. Nee, ek sal jou uit die pad uitvee, ek sal jou 'n backhand gee. Ek hou nie van jou nie. Hier staan, en aan mekaar onderdanig is, die een die ander hoër ag as myself. My liewe broer, my liewe suster, jy is vir my belangriker as ek. Dat dit met jou goed gaan, is dit vir my belangriker as dat dit met my goed gaan. Dan begin 'n gemeente mekaar op die hande dra. Begin mekaar oplig, begin sê, ek bid so dat die Here jou sal seën.
Ek bid so dat die Here jou sal gebruik. Weet jy wat? As die Here vir jou goed is, gaan ek nie jaloers raak op jou nie. Ek gaan nie groen hier inkom, maar lyk ek so Shrek nie. Ek gun dit dat dit met jou goed gaan. Ek bid dat dit met jou goed gaan. Aan mekaar onderdanig. En wat sê hy? In die vrees van God. Dis iets wat ons verloor het, broers en susters. Dis hoekom dit gaan soos dit gaan in hierdie wêreld, want daar is nie meer 'n vrees vir God nie. En as ek praat van 'n vrees vir God, is dit nie daai onder die bed gaan wegkruip, is nou so bang vir die Here, ek wil nie eens onder die bed uitkom nie. Dis 'n eerbiedige ontzag vir hom. Dis om vanaand te besef, alles wat ons van vers 15 tot 21 vanaand behandel het, om nougeset te wees, te wandel, om wys te wees, om die tyd uit te koop, om nie onverstandig nie, maar te verstaan wat die wil van God is. Die hoogtepunt vervul te word met die Heilige Gees, die uitvloeisels daarvan, om onder mekaar die hele tyd met psalms en lofsange en geestelike liedere besig te wees en die Here te loof en getuies van Jesus te wees en dankbaar te lewe en aan mekaar onderdanig te wees in die vrees van God beteken, o Here, dit is wat U wil hê. Dit is U wil vir ons. Ek durf nie in die pad hiervan kom nie, Here. Ek durf nie 'n struikelblok hiertoe te wees nie, Here. Ek vrees U, ek het 'n heilige ontzag vir U, die hoë en verhewe God. O, daar is niemand soos U nie, Here. Wat U wil hê is die heel belangrikste. Pinkster gaan uiteindelik nie net oor 'n gebeurtenis 2000 jaar gelede nie. Pinkster gaan oor wat God vandag 26 Mei 2026 in Pretoria Oos, in Wonderboom, in Maranatha, in Tuine, in Centurion, in Suid-Afrika en in die wêreld wil bereik. Dis Pinkster. Die uitdaging is dat ons voor God moet buig en dat ons hom daarvoor moet soek. Luister mooi vanaand, die Here soek nie net mense wat gered is en 'n kaartjie hemel toe gekry het en dan nou maar tevrede is met hoe dit met my gaan nie. Die Here soek mense wat hulle self afsonder uit hierdie sondige wêreld uit. Die Here soek vanaand mense wat bereid is om hulle self op die altaar te kom plaas as lewende, heilige, aan God welgevallige offers. Die Here soek mense wat bereid is om te sê, Here, hier is my vuil hart. My hart is vuil, Here, my hart bedroef U. Reinig my, was my in die bloed van die Here Jesus. Maak my skoon en vul my met U dierbare Heilige Gees. Dis wat God soek. Dis die volheidslewe. Dis die oorwinnende lewe, wat ons dit ook al wil noem. Mag die Here ons help dat ons by hierdie oorgawe sal uitkom. Amen. Here, ons het nie eintlik woorde nie, ons weet nie eintlik hoe om af te sluit nie. Ons wil maar net ons lewens vanaand aan U voete kom neerwerp. Ek gaan so 'n paar oomblikke van stil gebed gee. En dan wil ek vra of daar nie twee persone is wat lekker hard net vir ons wil afsluit met gebed. So 'n paar oomblikke van stil gebed en dan enige twee persone vir ons net met gebed afsluit.
Here, dankie vir oomblikke van genade waarop U self neerstrek aan ons toe as mens. Maar weer 'n keer kom genade bewys. Dankie vir die oortuiging van sonde. Dankie vir die woord wat op so 'n eenvoudige, so diepe manier van ons opgebreek word. Dankie Here dat U met ons besig is, dat ons hierdie krentjie om onsself moet trek. Kan ek vandag bely, Here? Onrein van hart en onrein van hart. Dankie dat ek myself kan leer lê voor U. En kan leer dat U is die God wat ons kom afsonder. En ons naby aan U. Dankie dat ons kan weet, Here, U is die God wat ons kom reiken. Ons diepste liefde. Heer, dankie vir die wonderlike voorreg. Dat U ons kom vul in elke deeltjie en elke kamer van ons lewe. Dat U nooit ontrou is nie, maar dat U altyd, maar altyd getrou is. En daarvoor aanbid ons U. Amen. Baie dankie. Kom ons sluit af met die laaste lied. Neem tyd o verlos te word heilig en rein. Dankie, ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees wees en bly met elke een. Amen.